Hartlik goeiemôre aan elkeen wat hier is. Dit is lekker om vanoggend ook hier by mekaar te kan kom. Ek sien 'n paar mense het vanoggend bietjie uitgecheck en gesê dis te koud om te kom. So ons voel vandag so 'n bietjie aan die weekend, maar tog is dit nog steeds lekker om so saam in die huis van die Here te kan wees. Ek wil net graag vir almal weer herinner, ons het vir elkeen 'n groen kolletjie geplak waar jy mag sit. Die groen kolletjie beteken go. Rooi is ons altyd stop. So ons kan op jou rooi toe verander, dan kan jy op die rooi sit. Maar dan moet jy doodstil sit. So ons het laas 'n bietjie meer mense gespot en gesê dat die man en vrou wat langs mekaar sit, hulle is kwaad vir mekaar want die kolletjies is ver uit mekaar uit. Maar as hulle so skuins oor kan mekaar sit, dan is hulle lief vir mekaar, want dan kan hulle 'n bietjie nader aan mekaar. Ek sien hy het hulle die skink gevat. Ek sien so, maar ek dink ek moet ook daai bietjie vanoggend aantrek. Dit kan nogal handig inkom. En dan net vir regulasiesdoeleindes, hulle het gesê dat as ek 2.5 meter weg is van die mense af, dan kan ek my masker afhaal. So ons is daarom in plek en in lyn dat ons die afstand met mekaar so kan handhaaf. Ek wil ook net weer noem dat as jy 'n offertjie of 'n bydrae wil lewer, tiende offer donasie, dan kan jy net 'n koevertjie kry daar in die voorportaal en dan na die tyd sal ons uitbeweeg in die boks ingooi en dis hoe ons die offertjies heiliglik moet opneem. Dan by die mansbadkamer wil ek net noem, ek sien die waterpype is gevries, so daar was heiliglik nie water nie, maar ek het hand sanitizer daar neergesit, so as jy hande moet gaan was, is jy welkom om die hand sanitizer te kan gebruik. En dan verder wil ons maar net vir almal sê baie welkom en ook vir die wat inskakel deur ons YouTube kanaal. Ons is baie dankbaar vir elkeen van julle wat ook so inskakel en deel vorm van ons diens. Nou ons is nogal eintlik verbaas hoe wyd hierdie gaan. Laasweek het ek 'n bietjie statistieke gaan trek en toe sien ek dat 54% van ons kykers op YouTube was oorsee gewees, buite Suid-Afrika. So dis nogal interessant, ons wonder waarvan af hulle kom, maar ons weet daar is mense in Nieu-Seeland, in Amerika, in Rusland en Dubai wat ons dienste volg en ons sê vir hulle ook net baie welkom. Nou kom ons begin vanoggend se diens deur net saam 'n gebed te doen en daarna het ek vir ons so 3 liedjies wat ons na kan sit en luister net om in teenwoordigheid van die Here te kan kom. As jy wil staan en 'n hand opsteek, is jy welkom. As jy net wil sit en luister, is jy meer as welkom. Ongelukkig mag ons met die COVID-19 regulasies nie in kerke sing nie, want hulle sê dis wanneer die virus vinniger kan versprei. So ongelukkig mag ons nie saam sing nie. So dis nie lekker nie, maar ons kan nog steeds net so na die stem en van die Here luister. So kom ons bid gou saam en dan begin ons met ons diens. Here, ons kom sê vir U baie dankie dat ons vandag hier bymekaar kan kom. Dankie dat ons op 'n koue oggend nog steeds net in U teenwoordigheid kan instap vandag. Ek vra dat U ons elkeen baie ryklik sal kom seën en dat U tot elkeen van ons sal kom spreek in hierdie diens. Dankie vir U liefde, dankie vir U kosbare genade en dankie dat ons kan weet dat te midde van COVID, te midde van 'n virus en streng reëls, kan ons nog steeds U aanbid en in U teenwoordigheid kom. En ons sê net vir U dankie daarvoor. Amen. Kom ons luister hierdie eerste lied saam. Oh, to the darkness I was rejected and cut off from home. I couldn't see His love for me. They say He's not who He seems. Don't get your hopes up for me. The lines fell away when I saw His face. My heart burst to love. I saw the light in His eyes when He looked at me. My whole world's on fire, and I'm in the presence that burns inside on me. Now I know whose I am, forever I stand true. I believe as I was blind, but now I see. Not till today I forget
world's on fire, alive in the presence of birds inside of me. Now I know whose I am, forever I stand on your truth. I believe, 'cause I was blind, but now I see. No one could ever take my song away. My eyes were open and I saw his face. No one could ever take away my faith. My life was changed when Jesus came. No one could ever take my song away. My eyes were open and I saw his face. No one could ever take away my faith. My life was changed day that Jesus came. Yeah, my heart burns to life. My soul alive in His eyes when He looked at me. My whole world's on fire, alive in the presence of words inside of me. Now I know whose I am, forever I stand on your truth. I believe, 'cause I was blind, but now I see. Ek net so hy wil speel. I can never lose hope, 'cause I am in your blood. Who is broken no strongholds, and when strongholds are gone, I am redeemed. I've been set free from all the pain and suffering. I am redeemed. I've been set free.
The King of the ages. One step closer, onward, deeper, one thought higher until put your arms around me, pour your thoughts inside me. You are heaven to me, and every part of you, Lord. I wanna know you more. One step closer, one step closer, one step closer. No love stronger, no love deeper, no love higher than yours. Put your arms around me, pour your thoughts inside me. You are heaven to me, and every part of you, Lord. I wanna know you more. One step closer, put your arms around me, pour your thoughts inside me. You are heaven to me, and every part of you, Lord. I wanna know you more. One step closer, one step closer. Take me one step closer, one step closer, one step closer. Kom ons maak net ons hoofde stil en ons kom net in God se teenwoordigheid. Here, dankie dat ons na Rochelle Grant se lied kan luister om net te besef one step closer. Here, ek dink dis elkeen se grootste begeerte te midde van die omstandighede om net te kan sê, ek wil nader aan U beweeg. En Here, daarom kom bid ek en vra dat U ook sal help dat hierdie diens tot seën en hierdie boodskap tot seën van elkeen sal wees en dat ons werklik net nader en nader aan U sal beweeg in Jesus naam. Amen. Een voordeel wat ons het nog met hierdie COVID-19 is hierdie maskers. Almal sal sê, wat se voordeel is daar? Maar het julle besef in die winter is jou neus nie meer so koud nie? Het nog al een voordeel. Ek sien vir Natasha se daar baadjies en beanies oor en alles en lekker warm. Toe dink ek, ja, kyk,
hierdie COVID-19 het daarom sy voordele vir hierdie koue winter wat ons so in is. Maar nou ja, baie dankie vir elkeen wat in midde van hierdie koue hier is. Ons het dit oorleef. Laas nag het hulle gesê, was een van die koudste nagte wat ons sou beleef het, en ek dink ons kan nog steeds ervaar, hy's koud. Maar ons is dankbaar om so saam te kan wees. Nou ek wil vanoggend met julle gesels oor 'n persoon in die Bybel wat eintlik bitter min oor gepraat is. Judas Iskariot. Wie weet almal van Judas? Ek dink ons almal weet wie hy is. Ons weet hy is die een wat Jesus verraai het. En ek dink ons almal het eintlik vrae rondom hierdie persoon se lewe. En ek wil vanoggend juist bietjie 'n paar dinge tuisbring rondom Judas, want as jy gaan kyk na sy lewe, dan sal jy eintlik gaan sê, of mense sal eintlik sê, as ek net in God se teenwoordigheid kan kom, of 'n oomblik saam met hom kan wees, dan sal dit my lewe totaal en al verander. En as ons gaan kyk na Judas, dan sal ons eintlik gaan sê dat hy het in God se teenwoordigheid geleef. Hy was konstant by Jesus. Hy het gesien hoe dowes gesond word, hoe blindes weer kan sien. Hy het gesien hoe verlamde mense opgerig word, dat hulle weer kan stap. Hy het ook gesien dat er melaatses wat sy vingers en hande afgevrot het, hoe hulle hande en vingers weer herstel was, en dat hulle gesond geword het. Maar dit los my nog steeds by een vraag. Nadat hy alles gesien het, nadat hy alles geervaar het, nadat hy by Jesus in sy teenwoordigheid was, wat het verkeerd geloop in sy lewe? Wat het gemaak dat hy 'n verkeerde besluit neem? Wat het gemaak dat hierdie man nie wou deurgaan met 'n verhouding met God nie? Jy sien, baie van ons leef vandag in omstandighede dat ons sal uitroep en sê, ag, as ek net naby Jesus kan wees, dan sal my lewe soveel anders wees. Dan sal dit die moeite werd wees. Op skool het ek 'n vriendin gehad wat sy was regtig eintlik 'n besonderse mooi mens gewees. Sy is blootgestel in Christen onderwys. Ons was in Junie Christian Academy gewees, 'n Christen skool. En daar word jy blootgestel aan die Bybel, aan die evangelie, die goeie nuus. En hierdie meisie het deur haar skoolloopbaan gegaan. Sy het die waarheid geken. Sy was eintlik in die teenwoordigheid van Jesus. Maar 3 Junie hierdie jaar het sy haar eie lewe geneem op die ouderdom van 33. En dit laat mense net baie keer wonder, wat gebeur in mense se lewens dat hulle op 'n plek kan kom op 'n jong ouderdom en sê ek gaan my lewe neem, of ek gaan eerder uit hierdie lewe uit weggaan of vir die ewigheid maar ingaan, want hier's net vir my niks meer nie. En dat my baie keer net wonder dat hoeveel keer is daar nie mense wat dit dag na dag doen nie. Ons weet nie van elke ou wat selfmoord pleeg nie. Ons weet nie van elke ou wat sy lewe neem nie. Maar die realiteit wat ons het is dat mense is, hy's blootgestel aan die evangelie. Hy ken die waarheid, hy ken vir Jesus. Maar ergens gaan iets verkeerd in sy lewe. En wat hy sê, ek wil nie meer nie. En ongelukkig leef ons nou in 'n tyd wat COVID-19 nog meer druk op mense pak. En ek sou eintlik sê dat nie net COVID-19 nie, ons is eintlik al so moeg vir COVID-19 en vir corona, maar die ekonomie maak nog 'n groter impak. Mense wat besighede het, werke het en werke verloor en dan sit hulle en sê, maar ek kan net nie, hoe moet ek deur hierdie ding kom? En dan sê mense, weet jy, ek sal nou maar die ewigheid ingaan, maar eie lewe neem. En die vraag is net, wat baat dit die persoon? Jy sien, as jy na Judas se lewe gaan kyk, is daar 'n verskeidenheid van goed wat hy eintlik verloor in sy lewe. Hy verloor sy koneksie met God. Jesus het hy daagliks mee kans gehad om gesprek te kan voer. Hy kon daagliks in kontak gewees het met Jesus, maar hy verloor hierdie koneksie. Hy verloor sy persoonlike verhouding met Jesus deur hierdie besluit wat hy gemaak het. Die tweede ding wat Judas verloor, was sy vriende. Jy kan dink, Judas is een van die 12 apostels, een van die 12 disippels gewees. Hy was uitverkies om 'n verskil te maak. En hy verloor hierdie vriende. Hy verloor hierdie impak. Hy verloor hierdie mense met wie hy 'n intieme vriendskapsverhouding kon gehad het. Die derde ding wat hy verloor het, is hy verloor sy posisie in die koninkryk van God. Jy sien, die disippels het gepak klei onder mekaar en gesê, wie gaan die grootste wees in die koninkryk van God? En hy het Jesus vir hulle gesê, dit staan julle nie toe om hierdie dinge nou te weet nie. Maar hy verloor daai posisie. Die vierde ding wat hy verloor is,
Hy verloor die reg om in autoriteit God se naam te gebruik. En autoriteit kon hulle gesê het, in die naam van Jesus word gesond en iemand gesond geword het. Hy verloor daai autoriteit en hy kan nooit weer Jesus se naam gebruik nie, tot krag nie. Hy verloor sy beloning wat hy in die hemel sou kry. Jy sien, elkeen het 'n spesiale kroon wat jy in die hemel sal ontvang. En Judas het dit verloor. En ek en jy, as ons nie versigtig is nie, kan ook dit verloor. En dan die laaste ding is, hy verloor sy eie lewe. Hy verloor sy eie lewe. Ek en jy wat nou hier sit vandag en as ons gaan dink aan ons lewe, dan kan jy eintlik sê, ek het baie om voor te kan leef. Ek wil nie nou al doodgaan nie, ek wil nie nou al die ewigheid ingaan nie. Nou die dag het ek ook 'n jong man wat oorlede is begrawe, ek dink 33, 34 jaar oud, en dan dink ek vir myself, ek wil nie doodgaan nie, ek wil nog voluit kan leef. Maar die vraag bly nog steeds staan. Wat het gemaak dat Judas, wat in Jesus se teenwoordigheid was, besluit het om nie die pad van Jesus te stap nie? Wat het gemaak dat hierdie man hierdie verkeerde besluit in sy lewe geneem het? Dis 'n groot vraag wat voor jou en my gaan staan en voor ons seker vir altyd gaan bly. In Johannes 6 vers 70 staan daar, Jesus antwoord hulle, het ek nie julle 12 uitverkies nie, en een van julle is 'n duiwel. Dis seker 'n verskriklike woord, ek kan jou indink, jy sit daar in die 12 disippels saam met Jesus, en Jesus sê vir hulle, ek het julle elkeen gekies, en een van julle is 'n duiwel. Ek dink dit moet harde woorde wees, ek wonder wat het deur hulle denke gegaan, en is dit miskien ek, Here? Maar Judas het niks eers gereageer daarop. En ons weet, dis van hom wat gepraat word. Ons weet, dit is Judas wat hier gesê word, Judas, jy is die duiwel, en die rede daarvoor is, hy wou nie verander nie. Hy wou nie prys betaal het nie. Hoekom nie? Want verandering is gelykstaande aan pyn. Om te verander beteken, ek moet deur pyn gaan. Om te gaan sê vir iemand, ek is jammer, ek is verkeerd, is nie 'n maklike ding om te doen nie. Ek dink, in enige huwelik situasie sal die man wag dat die vrou kom sê ek is jammer en die vrou wag dat die man moet sê of vice versa. Ons wil nie jammer sê nie. Ons wil nie erken as ons fout maak en ons wag maar vir die ander een, want ons hou nie van die pyn wat ons moet deurgaan om 'n verskoning te vra nie. Maar die grootste ding met Judas se lewe was, hy wou nie verander nie. Hy wou nie die volle prys betaal het nie. Hy wou nie voluit vir Jesus geleef het nie. Dis sy grootste fout. Die tweede fout wat hy gemaak het, hy was bereid om opofferings in sy lewe te maak, maar hy was nie bereid om alles op die altaar van Jesus te plaas nie. Jy kan baie duidelik sien, toe Jesus gesalf was met daai baie duur olie, daai Maria het ingekom en sy het die pot gebreek op Jesus se hoof en die olie het afgeloop en sy het met haar trane sy voete gewas en hom gesmeer met hierdie olie en hy was kwaad geweest, Judas. En dadelik gesê, hoekom doen jy dit? Ons kon hierdie olie verkoop het, ons kan hierdie salf verkoop het en dit aan die armes gaan gee. Jy sien, hy was bereid om opofferings te maak, maar hy wou seker dinge vir homself toegeëien het. Judas was die een wat ons vandag sou genoem het, die tesourier, die een wat die finansies hanteer. En hy wou eintlik ook 'n deel van daai geld vir homself toegeëien het, vir homself gehou het. Baie keer kom die Here na ons toe en hy sê vir jou en my, dat ek en jy 'n opoffering moet maak vir hom. Dat ons iets vir hom moet kom gee en ons sê, ja Here, ek sal dit vir u gee, maar die realiteit is om daai stap te neem is net te moeilik, dis net te swaar, ek sukkel om daai opoffering te maak. Sit nie baie keer wat in jou lewe gebeur nie. Ons maak opofferings, maar ons wil nie alles op die altaar vir die Here plaas nie. Ons sal baie keer na die Here toe kom en sê, ag Here, as u my seën, dan sal ek vir u dit doen. Ag Here, doen u dit vir my, dan sal ek, maar dit werk nie so nie. God sê eintlik in sy woord, hoeveel keer vir ons, gee my jou alles. En vir die mens om te sê, ek gee my alles vir u is net te moeilik. Baie mense sal hulle lewe laat neem as gevolg van werk, as gevolg van konflik, as gevolg van pyn wat hulle ervaar. Maar hulle besef nie dat hulle alles vir God moet gee nie.
Dis eintlik nogal baie interessant, want as jy gaan kyk na die gelowe, dan sal jy sien dat die Christen geloof is seker die enigste geloof wat eintlik 'n vereiste daar plaas om te sê dat jy jou alles vir die Here moet gee. Die ander gelowe en goed sal vir jou sê, ag nee, jy hoef nie te worry nie en jy kan maar aangaan. Maar dan sal baie mense baie keer die Christen geloof uitlaag en vir die Christene sê, ag man, julle is sommer vol nonsens en maar weet jy wat? As die Christen sterf en is dalk nie die waarheid gewees nie, het hy niks om te verloor nie. Maar as hy nie God geken het nie en hy het gesterf, dan het hy alles om te verloor. En dis nie 'n kans wat ek sal vat nie. Daarom sal ek eerder sê, ek staan by die woord en ek staan by Jesus wat hy gesê het en ek sal die prys betaal om te sê ek offer alles vir hom, dat ek nie soos 'n Judas op die einde van die dag moet kom en my lewens verby nie. Jy sien, baie keer dan sal mense hulle lewe leef en vol verskonings maak en sê, ag dit gaan nou te goed om die Here te dien, of ag dit gaan nou te sleg, of weet jy, ek kan nie nou nie, want daar's net nie nou reg in my lewe nie. En weet jy, op die einde van die dag kan jou lewe dalk verby jou gejaag wees en jy kan aan die einde kom en jy kom staan voor daai deur en jy klop en jy klop en jy roep uit en niemand maak vir jou oop nie, tot jy 'n stem hoor wat sê, gaan weg van my af, ek het jou nooit geken nie. Dink jy, dis die moeite werd om 'n lewe te leef hier op hierdie aarde en deur alles te gaan en op die einde van die dag op 'n plek te kom en 'n stem te hoor wat vir jou sê, ek het jou nooit geken nie. Ek het jou nooit geken nie. Dink dis seker die hardste woorde wat 'n mens nog ooit kon gehoor het. En dis alles net want ons nie die liefde van Jesus begryp nie. Jy sien, Judas het Jesus geken. Hy het geweet wie is Jesus. Hy het hom geken, hy het geweet dis die seun, hy het geweet dit is die Messias, hy het geweet alles van Jesus, maar hy het hom nog steeds nie geken nie. Luister mooi, hy het hom geken, maar hy het hom nie geken nie. Nou dink julle dalk ek moet weerspreek myself, maar hy het die hart van Jesus nie verstaan nie. Hy het die hart van Jesus nie geken nie. Hy het gedink aan 'n aardse koninkryk. Hier is 'n bewys van dit in Matteus 26 vers 21 tot 25 wat hy sê, en terwyl hulle eet, sê hy, voorwaar ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. Nou luister net gou mooi, hierdie is nou kort voordat die kruisiging moes plaasgevind, hier is kort voordat Jesus verraai sou word nie. So die disippels en almal was saam en hulle het hulle laaste avondsmaal, hulle laaste nagmaal eintlik saamgehou. En Jesus sê toe vir hulle hierdie woorde, voorwaar ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. Toe word hulle baie bedroef en begin elkeen van hulle aan hom te sê, is dit miskien ek, Here? Toe antwoord hy en sê, hy wat saam met my sy hand in die skottel insteek, hy sal my verraai. Die seun van die mens gaan wel heen soos daar van hom geskrywe is, maar wie daardie man, deur wie die seun van die mens verraai word? Dit sou vir hom goed gewees het as daardie man nie gebore was nie. En Judas het hom, wat hom sou verraai, antwoord en sê, is dit miskien ek, Rabbi? Hy antwoord hom, jy het dit gesê. Nou luister baie mooi, is eintlik interessant, want as jy daar gaan kyk, die ander disipels sê vir hom, Here, en Judas sê vir hom, Rabbi. Nou Here beteken letterlik dat dit heerser is van jou lewe. Dat dit die een is wat jou kom volmaak, die een is wat in jou, deur jou leef, die een is wat jou alles aanbehoort. Hy heers oor jou lewe, hy is koning van jou lewe. Al die ander sê, Here, maar hy sê, Rabbi, wat beteken meester, leraar, teacher. Hy ken hom aan sy titel, hy weet wie hy is, maar hy het nog nie sy lewe oorgegee vir Jesus nie. As Judas op 'n plek gekom het, soos die ander disippels wat hy gesê het, Here, dan sou daar 'n totaal ander ding in sy lewe gebeur het. Hy sou hom dalk nog steeds verraai, maar hy sou dalk nie sy eie lewe geneem het nie. Is dit nie interessant nie? Nog 'n ding wat baie interessant is, as 'n mens na hierdie hele gedeelte gaan kyk en jy gaan bestudeer dit eintlik, dan sal jy sien dat in Judas se denkwyse was dit gewees dat daar 'n aardse koninkryk sou gevorm. Nou enige tyd wanneer 'n disipel of die Jode gehoor het 'n koninkryk, dan het hulle in 'n politieke ding gaan dink om te dink van, daar gaan vir hulle oorwinning kom oor die Romeinse ryk, wat op daai stadium 'n geweldige groot invloed op hulle gehad het.
Jy kan amper dink aan die kruisiging en dink aan Pontius Pilatus en alles wat gebeur het en Pontius wat bang was dat hulle tot die keiser sou geroep het. Jy sien, dis die hele Romeinse stelsel wat daar in werking was. En Judas het by homself gedink dat as hy Jesus sou verraai, as hy hom sou verkoop het vir daai silwerstukke, dan sou hy Jesus gedwing het om die aardse koninkryk te kom bevestig. Dan sou hom gedwing het om eintlik homself te kom openbaar as die koning van die Jode. En daarom het Judas dit baie maklik gehad of gereageer daarop om te sê ek sal hom verraai vir hierdie aardse koninkryk. Petrus het dit eintlik kom bevestig, want as jy gaan kyk na Petrus se reaksie daarop, dan is dit eintlik baie interessant. Want Petrus is die ene wat toe die Jesus begin verraai is, die Judas en mense daar aankom, Judas het hom gesoen mos, en toe het hulle Jesus gegryp, want hy het vir hulle gesê, die een wat ek soen, dit is hy, die koning van die Jode, vat hom. Petrus se reaksie was om die swaard uit te haal, en die soldaat se oor af te kap. Hoekom? Want Petrus wou deel gewees het van hierdie nuwe aardse koninkryk. Hy wou deel gewees het van hierdie plan wat oorwinning kon gee vir hierdie Jode in daai tydperk. Jy sien, in hulle denkwyse het hulle nie verstaan wat God gepraat het van sy koninkryk. Hulle het nie verstaan dat toe Jesus gesê het dat die tempel afgebreek en herbou gaan word na 3 dae, dat hy gepraat het van sy eie liggaam wat gebreek gaan word nie, en dat hy die dood uit gaan opstaan nie. So Judas het gedink eintlik hy doen iets goeds. In sy denkwyse het hy eintlik gedink van hier kom die koninkryk, hier kom die plan wat ons al die jare van gehoor het in ons lewe. Hier kom hierdie geleentheid vir jou en my. En eintlik het dit toe nie gekom nie. Maar hy het ook nie begryp wat het werklik gekom nie. Want jy sien, as hy sou begryp het die oomblik toe hy die nuus gekry het dat hulle Jesus gaan doodmaak, dan sou hy eintlik besef het dat hulle gepraat het van die ewige koninkryk. Maar hy het dit nie besef nie. Daarom het Judas sy reaksie gewees om terug te gaan en daai geld te gaan teruggee en te sê, ek soek nie meer die geld nie, vat dit. Gee my eerder Jesus. En hulle het gesê, is te laat. En hulle wou ook nie daai geld gevat het nie. Daai geld het eintlik toe bloedskuld geld geword en hulle het 'n stuk grond gaan koop wat toe 'n begrafplaas geword het met daai geld. Eintlik baie interessant as jy daar gaan. Maar een ding wat Judas gedoen het, wat eintlik besonders was vir my. Hy het vir hulle gesê, die een wat ek soen, gryp hom. Die een wat ek soen, gryp hom. Dit is baie interessant, dan kan jy soen, weet ons alles, het sy betekenis en daar's liefde en al die tipe goede daar, maar die feit wat hy gesê het, gryp hom, is eintlik 'n boodskap wat vir my en jou vandag nog daar is. Want die Here kom hoeveel keer verby my en jou beweeg. Hoeveel keer kom ons in 'n geleentheid wat ons in 'n verhouding met God kan staan en saam met hom kan wandel en hom kan toelaat om ons lewens totaal en al te kom verander in ons hele wese. En ons gryp nie die geleenthede nie. En hier kom Judas en hy roep uit en sê, gryp hom. En vandag het sy woorde betekenis vir jou en my om te kan sê, elke geleentheid wat jy gryp dit aan om te doen. Elke geleentheid wat jy het om in God se teenwoordigheid in te beweeg, die tyd met die woord te spandeer, gryp dit. Elke keer wanneer jy kan voel dat God naby jou is, gryp daai geleentheid aan, koester dit aan, maak dit deel van jou lewe, want dit kan môre te laat wees. Baie mense gaan deur hulle lewe sonder God. Hulle het keer op keer geleentheid gehad om naby die Here te leef, maar hulle het nie. Hoekom nie? Want hulle het nooit die geleentheid gegryp nie. Judas het skuldig gevoel. Judas het gevoel dat hy misluk het en dat hy 'n einde gebring het aan hierdie beloofde koninkryk wat sou plaasvind. En hy het gereageer deur sy lewe te geneem het. Hy het gedink, wel, hy geen reg om te lewe nie, want die beloofde Messias is nou dood. Daarom het hy daai besluit geneem. En ek glo as hy sou vasbyt en besef het dat Jesus sou opstaan,
sou hy genade kon kry, net soos wat Petrus gekry het. Nou Petrus het Jesus 3 maal verloon toe die aangekom het. En die Here het vir hom gesê, Petrus, het jy my waarlik lief? En hy het gesê, laat my lammers lei. Die Here kom baie keer en hy gee vir ons daai geleentheid, nadat ons hoeveel foute gemaak het, nadat ons sy genade in sy gesig gegooi het, nadat ons hom eintlik hoeveel keer wegprobeer dryf het van ons af, kom hy terug en hy gee vir ons genade op genade. En hy vra vir jou, het jy my waarlik lief? En ons moet daai liefde vir hom kom gee, of vat, of gryp en dit deel van ons lewe maak. Ons kan nie bekostig om die lewe in te gaan sonder Jesus nie. Ons kan nie bekostig om te leef en te dink, ek het baie tyd, môre is nog 'n dag nie. Dis vir my skrikwekkend die laaste tyd, hoeveel jong mense die ewigheid ingaan. Hoeveel jong mense se lewens wat voor hulle moet oop wees, oorlede is en tot die einde gekom het. Ek en jy het 'n geleentheid om te gryp na God se liefde. En ons moet dit gryp. En ons moet dit nie net gryp en vir onsself vat, en ons moet dit deel met elkeen met wie ons in aanraking kom. Toe my suster vir my laasweek vir my sê, onthou jy hierdie meisie? En sy stuur vir my foto en ek sê van ja, sy was saam met ons op skool. En ek het net die foto gesien en toe ek later die foto klik en hy maak heeltemal oop en ek sien gebore en oorlede. Dit het my plat geslaan om te besef dat iemand so jong kan besluit genoeg is genoeg. En dis alles as gevolg van een verkeerde besluit. Om vir 'n bietjie agtergrond net te kan gee. Hierdie meisie was blootgestel in die Christen onderwys. Sy was blootgestel in 'n verhouding met die Here. Maar toe sy klaar is met skool, kies sy die verkeerde vriende. En sy begin met drugs. En sy begin dinge doen wat heeltemal verkeerd is. Die een ding lei na die volgende ding wat gemaak het dat sy van die een buiteegtelike verhouding na die volgende buiteegtelike verhouding is. En so het sy 2 kinders voor die huwelik en sy moet alleen staan en vir daai kinders sorg. Die paas wat geen verantwoordelikheid nie, geen belangstelling nie. En so het sy besluit met al hierdie druk, dit raak te veel. En sy neem haar lewe. Dis vir my 'n skok om eintlik net daar te kan dink. Hoeveel mense gaan deur hierdie lewe en al wat hulle eintlik moet doen is, die woord sê, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Sy het dit geweet. Judas het dit geweet. En al die ander het dit ook geweet. En hulle roep hom nie aan nie. Ons kan nie bekostig dat waar ons kom, dat ons nie daai saad in mense se lewens sal nie. Hoeveel mense is stikkend en gebroken en hardloop uit met hierdie disfunksionele verhoudings en dinge daar buite, as gevolg van 1 of 2 verkeerde besluite. En God het gesê, ek en jy is die lig van hierdie wêreld. En ons moet daai lig laat dra. Nog 'n ding wat Judas verloor het is, hy kon deel gewees het van die uitbreiding van die kerk van Christus. Hy kon deel gewees het van wat die uitstorting van die Heilige Gees ontvang het. Hy kon deel van die span gewees het wat gesê het, Jesus is die koning van die konings. En hy het dit verloor. Ek en jy daai geleentheid en ons moet dit nie verloor nie. Ons moet nie dieselfde foute maak wat Judas gemaak het nie. Jy kan dalk soos Judas gevoel het emosioneel, maar moenie doen wat hy gedoen het nie. Laat die Gees van God toe om jou op te tel, jou sterk te maak, jou die krag te gee, jou te dryf om 'n verskil vir God die Vader te maak. Want ons is besig om daai einste koninkryk wat hulle daai tyd van gepraat het, wat hulle gedink het 'n politieke aardse koninkryk, soos 'n presidentskap sou gewees het, 'n politieke party sou gewees het. Ons is deel van daai koninkryk, wat 'n ewigheidskoninkryk is. En ons kan 'n impak en 'n verskil in almal wat ons mee in aanraking kom gaan maak. Weet julle hoe amazing is dit om te hoor hoe ons devotions byvoorbeeld die laaste tyd mense geraak het. All over hoor jy van mense wat sê, doen nie dankie daarvoor. Iemand stuur wat nie altyd in ons dienste kan bywoon, die stuur vir my, doen nie, ek wil nie vir jou sê dankie, want daai devotions het my gedra. Dis sê ek vir, dis nie ek wat jy gedra het nie, dis die woord van God wat jou gedra het.
En as ons daai verskil kan maak in 'n tyd soos vandag, gaan ons mens na mens na mens vir die koninkryk van God kan doen. En ons moet aanhou. En myne. Mag die Here vir jou baie ryklik seën. Mag jy net moed skep om te weet dat God jou sal dra en jou sal gebruik. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u wonderlike liefde. Dankie dat ons kan besef dat u het selfs 'n Judas liefgehad. Here, ja, u was kwaad geweest omdat hy verraai het, maar dit het nie gegaan oor die verraai nie, want dit het gegaan oor die hartsgesindheid wat in hom was. Hy wou nie verander nie. Hy wou nie sy eie ek los nie. Hy wou in beheer wees. Sy vlees wou geheers het en hy wou nie toegelaat het dat die Gees van God in hom en deel hom leef nie. En ek dink, Here, dis vandag nog wat u so kwaad maak vir mense. Hoe u liefde uitstort en gee vir ons. En ons bly met dit mors. Daarom kom bid ek en vra dat u ons sal help, dat ons 'n keuse sal maak om u teen volle te dien en u teen volle te volg. Dat ons nie foute sal maak of verkeerde besluite sal maak, soos wat hierdie meisie gedoen het en soveel ander al gedoen het nie. Maar dat ons sal uithou en aanhou en net nader aan u sal kom en sal gaan. En dat ons net soos daai lied van 'n El-Shammah sal kan net meer van u kan leer. Just a little more of you. Dis al wat ons wil hê. Ek vra dat u vir ons elkeen daai bietjie meer sal gee en dat u ons sal seën en dat u ons sal toedek met u kosbare liefde in Jesus se naam. Amen. Ek gaan vra dat as ons uitbeweeg, dat ons weer van agter af een ry slag sal beweeg en dat ons soos ons uitbeweeg ook in die social distancing sal handhaaf. As jy mense wil groet buite, is jy welkom, nie te lank draai nie, want ons moet regmaak vir die volgende diens. So ons sê nie vir elkeen baie dankie, mag die Here jou